Ek is bly, julle is nog hier. Ons gaan vanmiddag gesels oor wat aangaan in die wêreld. Noem maar in die pylvak. Is nie goed wat julle nie weet nie, julle weet dit alles. So dit kan dalk velig raak. Maar dis in 'n pakkie. En dis toe en sê, vertel ons. Wanneer sal hierdie dinge wees en wat is die teken van die koms en van die volëinding van die wêreld? En Jesus antwoord en sê vir hulle, pas op, dat niemand julle mislei nie. Dis die heel eerste ding wat hy vir hulle sê. So die grootste teken van die tye is misleiding. Dis die grootste teken. So, ek wil nou nie, jy weet, iemand wees wat niemand ooit vertrou nie, maar as dit kom oor die dinge van die Here, wees maar versigtig, kyk of dit so is. Misleiding is 'n mega probleem. Nou, daar is baie tekens wat die Here gee, en dan sê mense, ag, was nog altyd so. Soos ek vanoggend gesê het, dit was altyd aardbewings, dit was altyd dit, dit was altyd dit. Daar is geen sprake daarvan dat die koms van die Here naby is nie. En baie mense wil nie hê dat die Here se koms naby is nie. Hulle haat wat gebeur in hierdie wêreld, maar hulle verkies dit nog steeds bo die koms van die Here. Snaaks, né? Maar as jy die Here leer ken, dan gaan jy hou van sy karakter, en as jy hou van sy karakter, dan wil jy graag daar wees. So die tekens van die tye kan in verskillende kategorieë geplaas word. En die ding is, al hierdie kategorieë moet gelyktydig in plek wees, voordat dit die einde is. En as jy dink aan die waarskynlikheid dat dit gaan gebeur, wiskundig bereken, die kanse dat al hierdie goed gelyktydig teenwoordig kan wees, is 0. Behalwe as dit profeties is. Dan is dit nie 0 nie. So, die tekens wat beskikbaar moet wees, is die fisiese omgewingstekens, moet universeel teenwoordig wees. So daar is fisiese goed wat gebeur, daar is aardbewings, daar is dit, daar is dat en die ander. Dis waaroor die mense die meeste spot. Die morele verval, soos in die dae van Noag, soos in die dae van Lot. Nou weerspreek die Bybel homself daar, of skryf die een neer wat die Here gesê het oor Noag, en die ander ene skryf neer wat hy gesê het oor Lot. Wat was die gebeurtenisse waarvan hy praat? As hy praat oor Noag, dan praat hy oor die geweld van die mense en hoe hulle hebsugtig was en dis meer. En as hy praat oor Lot, dan praat hy oor die morele verval wat daar was in al sy glorie. Mens kan mens nie voorstel dat mense sal sê, bring daai engele uit, ons wil hulle beet kry nie. Het is moeilik om jou dit voor te stel. Behalwe as jy weet, dat tot en met die tyd van Abraham, het die mens nog soos engele gelyk. Het julle dit geweet? Die verval van die mens was geleidelik. Aanvanklik was hulle reusagtig groot, oor die 3 meter. En dan geleidelik het hulle geval en geval. En vandag lyk ons soos ons lyk en ons dink ons is grand. Ons is niks grand met, maar tot en met die tyd van Abraham was hulle nog op dieselfde vlak as engele. Dis ongelooflik. So die morele verval moet universeel teenwoordig wees. Etniese konflik moet algemeen wees. Etnos teen etnos. Die politieke, profetiese prentjie, die politiese prentjie moet in plek wees. Die konings van die wêreld moet hulle mag aan die dier gee. Daar moet alles in plek wees. Die wond moet genees wees. Dit wat van 'n proses waar die kinders terugkeer na die moeder toe. Dis 'n geweldige profetiese
voorspellings. As jy dit vir Martin Luther gesê het, dan het hy in sy graf omgedraai. En dan die wetgewing aangaande koop en verkoop en die implementering van die merkteken van die dier moet ook in plek wees. Al hy goed gelyktydig. Wat is die kanse? Selfs al vat jy 50 jaar gelede sou mense gesê het, hierdie nommer 5 is onmoontlik. Onmoontlik, kan nooit gebeur nie. Of die politiese een. Waar kan 'n kerk nou ooit weer gesag hê oor die mensdom? Nonsens. Hierdie goed is kompliseerd. Almal moet daar wees. Almal in plek. So as ons lees daar van die tekens van die einde, toe hy op die Lyfberg gaan sit het en die disippels kom na hom toe, en hy sê vir hulle, pas op dat niemand julle mislei nie. Want hy sê, daar gaan baie kom in my naam en sê, ek is die Christus. En hulle sal baie mense mislei. En hulle sal hoor van oorlog, gerugte van oorlog. Pas op, moenie verskrik wees nie. Alles moet plaasvind. Maar dis nog nie die einde nie. Een nasie teen 'n ander moet opstaan, een koninkryk teen 'n ander. So dit is etnos teen etnos, een etniese groep teen 'n ander etniese groep. En een koninkryk, een nasie teen 'n ander nasie. Daar sal hongersnood wees, pestsiektes, aardbewings. Al die dinge is maar die begin van smarte. So as dit alles in plek is, dan begin die tyd van benoudheid wees. So waar is ons nou? Ons is nou net voor die begin van die smarte. Ek dink ons is in die klein tyd van smarte. So vind hierdie dinge plaas. Is daar mense wat sê, die Messias is hier? Ja, daar was al baie Messiasse, maar nie as 'n beweging in 'n hele groep nie. Soos vandag nie. So die Messias, hy het gekom in 2001, maar het homself nog nie gemanifesteer nie. En hy gaan kom. So sê die rabbies. Hier is nog een, die top rabbi. Messias se naam gaan binnekort bekend gemaak word. En Rabbi Nir Ben Artzi, wat daar aan die regterkant is, daai ene, sê dat dit is nou die tyd. God is reg om die Messias bekend te maak. So hy soek vir eenheid. Dis 'n vervulling van profesie. Die Here het gesê, dit moet in plek wees. En hier sien ons dit. Israeli rabbi het gesê, hy hou nou al vergaderings met die Messias. So as hy nou al vergaderings hou, dan is ek baie bly. So hierdie oomie hou vergaderings met die Messias. En hy gaan binnekort sy verskyning maak. Hy is al hier. Nou, hierdie ortodokse groepe is nie sommer randfigure nie. Hulle is kern van die beweging in Israel. Dit is 'n groot beweging. Daar gaan oorloë wees. Julle weet dit. Kom daar 'n nuwe wêreldorde na die Oekraïne. Jy weet, ek dink baie oor hierdie oorloë. En dit is nie die enigste nie, dis China en dis die Suid-China See en die probleme wat daar is. Die hele wêreld praat die hele tyd van oorlog. Nou die magtige Rusland, hoe lank dink julle sou dit hulle vat om Oekraïne te oorrompel? Jo, hoe lank het dit Adolf Hitler gevat om die hele Oosblok plat te trek? 'n week. Verby. Hierdie ding gaan nou al maande aan. En al wat ons kry is meer en meer moeilikheid. Meer nood, hulle beklei die hele tyd. En dan sê dit skielik, maar hulle sit aan een tafel. Dan moet die mens mos bietjie dink. Want hierdie goed is nie logies nie. Niks is meer logies nie. Jy moet byvoorbeeld 'n masker dra om die virus uit te hou.
Jy kan net sowel 'n heining span om die muskiete uit te hou. En is doodsake as jy die ding nie aan het nie. En dan in die vliegtuig is dit etenstyd, dan mag almal dit afhaal vir 2 ure. Die virus skrik om dood vir daai etenstyd. Dis nie logies nie. En as dit nie logies is nie, dan dink ek wil dit nie doen nie, want dit is stupid. En as jy dit nie wil doen nie, as jy in die moeilikheid, nee. Jy het agtergekom. Ja, ek wil nou nie verder daaroor ingaan nie, maar die logika bly iewers agterweë. Jy mag loop in die straat en jy moet die dekselse ding op hê. En dan loop jy by die restaurant verby, daar sit hy sonder een. Dan skree op jou, waar is jou masker, terwyl hy eet en nie een aan het nie. Dis breindood. Maar hulle kan dit nie sien nie. Op een of ander manier is hulle so gebreinspoel, dat die onlogiese 'n daadwerklike ding is. Ons was daar ons het 'n poging gehou in Springbok. Sy ry daar deur die agterwêreld. Daar by Namakoland en daai omgewing. Ek ry daar deur, ek sê stop, ek wil 'n foto neem. In die middel van nêrens, in die bos, stoksiel alleen, sit 'n boesman met 'n masker op. Is die waarheid? Ek sê vir my vrou, as hy hier in die middel van nêrens die boodskap kom kry dat hy 'n masker moet dra, dan kan die evangelie ook by hom uitkom. Is dit nie so nie? Ons leef in 'n ongelooflike wêreld. So gaan ons 'n nuwe wêreldoorlog kry, gaan ons 'n nuwe wêreld bestel. Ek gaan nie eens die Chinese hier opsit nie, met al hulle dinge en al daai stories. Hier kom die grootste globale voedselkrisis in die geskiedenis van die wêreld, want die hele wêreld word voorsien van Oekraïne af. Jy kan nou nie meer kunststof kry nie, kom van Oekraïne af. Kan nie meer graan kry nie, alle lande in die wêreld eet net Oekraïense graan, niks anders nie. Nie kom 'n groot hongersnood. Saudi-Arabië, nee wat, hy gee nie die olie, net Rusland verskaf olie. Dis alles so logies. Jy laat agterkom hoe logies dit is. Maar of dit nou logies is of nie logies is nie, daar kom hongersnood. Jy brand die plase af, jy vat die plase weg, jy gee dit aan die elite, en daar kom 'n hongersnood. En jy brand die fabrieke af, en jy vliegtuie vlieg skielik in die fabrieke en wie weet wat alles, maar al die fabrieke verdwyn skielik, is soos 'n masker. En die virus, hy's 'n wonderlike ding. Want jy moet hom dra, totdat 'n minister in een of ander kabinet sê, "Hokka is verby, weg is die ding." En niemand kom dit agter nie. Maar daai is nog siek en daai is nie, is alright, die minister het gesê. Nee, die wêreld is mal. Europe could become the next battleground. It already is with Ukraine, but the war in Ukraine has proved to be a security nightmare for the EU. It has no option but to prepare for a wider conflict. America agrees with this assessment, so it will ramp up US forces in Europe. The UK and Germany say they will contribute too. The result is this, a massive build-up on NATO's eastern flank. We've reaffirmed that our Article 5 commitment is sacred, and an attack on one is an attack on all, and we will defend every inch of NATO territory. Every inch of NATO territory. A total deployment of 5,000 troops. Next is the United Kingdom. It will host 2 squadrons of American F-35 fighters. The third location is Spain. 2 American Navy destroyers will be moved there.
Remember, Spain already has 4 American destroyers, so now it will have a total of 6. America is deploying air defense systems too. They will be sent to Italy and Germany. But their biggest move will be in Poland. Here, the US is planning a permanent military headquarters. The 5th Army Corps of the US military will be stationed in Poland. This is a combat force. The focus here is on 8 countries: Estonia, Poland, Slovakia, Hungary, Latvia, Lithuania, Romania, and Bulgaria. Now, NATO has a strong presence across this region. How many troops are we talking about? At least 324,000 soldiers, 324,000 soldiers. These are soldiers of the host country and allied nations, meaning these are NATO forces, plus their air defense equipment. So NATO now has some serious firepower on its eastern flank. It is a means to protect their own interests, that is, with the hands of Ukrainians and the Ukrainian people. NATO members and leading NATO countries simply want to assert themselves, further assert their role in the world, confirm the leadership of their hegemony in the trust sense of the word, their imperial ambitions. What would a Russian mirror deployment mean? More missiles, more warships, even nuclear weapons. Russia may have made the NATO stronger, but Putin will not shy away from sending a message. This conflict is only intensifying. Goed, dis wat die media vir ons vertel en ons moet dit maar glo. En jy moet maar betaal, boet. Jou brandstof gaan nou 2 keer so duur word. Jou kos gaan minder word. En dis wat gaan gebeur. En dan het ons 'n klimaatskrisis. Dit is nou die warmste jaar gewees in die geskiedenis van die mensdom in Engeland. Die grootste droogte in die geskiedenis, behalwe vir 1975 toe dit net so warm was, behalwe 1929 toe daar nog 'n baie groot droogte was. Ek kan aangaan, maar hierdie een is nou die grootste een. Iemand lieg. Die grootste krisis en kollektiewe selfmoord. Antonio Guterres sê 40 lande moet by mekaar kom om hierdie klimaatskrisis nou te bespreek. En as jy dit nie glo nie, dan het jy 'n probleem met die kollektiewe siege. En die vraag wat ons self die hele tyd moet vra, wie in al hierdie dinge staan altyd in die middelpunt? Wie word altyd geraadpleeg? Wie is die een wat die vrede moet maak? Wie is die een wat vir ons moet vertel wat ons moet doen met die klimaat? Extreme heat waves and forest fires have plagued France, Italy, Spain, and Portugal for weeks. The UK has recorded temperatures over 40 degrees Celsius for the first time. And rivers on the continent are drying up. In the Netherlands and Germany, the river Rhine has dropped so low that houseboats have become stranded and commercial ships can't carry full loads anymore. Our final story is about climate change. Scientists have tried explaining it for years. They've given lectures, they've published papers, but none of it has really moved our world leaders. Maybe pictures will. What you're looking at is a reservoir in Spain. 84% empty. You can see the paddle boats and water slides abandoned nearby. Aquatic life driven to death. The reason? Climate change. Spain had its hottest July since 1961. Some parts of the Iberian Peninsula are at their driest in 1200 years. Let that sink in. 1200 years. Spain's medieval reservoirs, ruins of ancient villages, bathhouses and churches are facing the impact of climate change. The Iberian Peninsula is reeling under one of its driest seasons in 1200 years, putting further strain on Europe's largest network of dammed reservoirs. If this is not an emergency, I don't know what is. The pictures, the data, the testimonies, all of them hint at a climate emergency in Europe. It is not some distant threat anymore. It is very much here. And as we prepare to enter the winter season, more questions remain. Yes, the heat will disappear, but what climatic shock will winter behold? China says it will try to protect its grain harvest from intense drought by using chemicals to generate rain.
The country is in the midst of a severe water shortage after its hottest and driest summer since the government began recording rainfall 61 years ago. But can China or anyone really change the weather? Firing rockets into the clouds and hoping for rain. These meteorology workers in China's Hubei province are participating in a 3-month project, hoping to save this year's grain harvest. People around the world have been trying to seed clouds for decades. Now, you'd think that anyone who genuinely cares about the environment would be absolutely thrilled about the fact that 2/3 of the Great Barrier Reef have shown the largest amount of coral cover in 36 years. Surely they would be happy about this outcome after all the doom and gloom predictions of the reef dying. But no, the media is desperately looking for any reason to present this as bad news. They're even fact-checking memes, mocking the persistently wrong climate predictions we've all seen over the past 20 to 30 years. I retweeted this meme and posted it on Instagram with this simple question: have the climate catastrophists ever got a prediction right? And you would not believe what happened next. I got this absurd fact check inverted commas, claiming the meme appears to downplay the damage climate change can cause coral reefs by comparing 2 tweets. Of course, this activist article posing as a fact check did not have a byline. The cowards pushing this nonsense just want to scare the social media sites to not even allow any dissent, not even if it's a joke. So let's get a man who is an actual scientist and who puts his name to his work. He's a marine physicist and author, Peter Ridd. Thank you so much for joining me tonight. Tell me, what's your reaction to the media reporting of the data from the official long-term monitoring program of the reef showing massive growth in coral cover? Well, that wasn't a fact check, that was a fact twist. And really all they said when you actually read it is you've just got to believe the experts. The experts still say that the reef is doomed. And the reason that they sort of managed to get to was because now we've got too much this supposedly fast-growing corals that takes 5 to 10 years to grow. And they sort of ignore the fact that they've been telling us we've had 4 massive bleaching events in the last 6 years. And this is the sort of coral that's grown back. And that now, because we've got too much of this coral, we're now even more susceptible to the climate change like we've had in the last 5 or 6 years. So there's a sort of circular argument here that just doesn't work at all. Goed, wat het ons nou geleer? Dis maklik, hulle lieg vir ons. Dis wat ons geleer het. Want as jy kyk na enige een van hierdie verskynsels, hulle het gesê die ding gaan verdwyn. Nou groei hy beter as ooit van tevore. Nou sê hulle, omdat hy beter groei as ooit van tevore, is dit as gevolg van climate change, die hele wêreld gaan in mekaar insak. Dis 'n sirkelargument. Hulle wys vir ons altyd hoe daai ysblokke in die see inval. Dis die einde van die wêreld, het julle geweet? Het julle geweet dat dit elke jaar gebeur, omdat die ys elke jaar smelt as dit somer word? Het julle geweet dat ons 4 keer 'n jaar climate change het? Mens noem dit herfs, winter, somer. Hierdie goed gebeur. Het julle gehoor dat hy in die vorige een gesê het, vir die eerste keer is die temperatuur oor 40 grade. Vir die eerste keer. Hier is die grafieke. Daar is die modelle wat hulle gebruik vir klimaatsverandering. Daar is die konsensus van die media en hier is die daadwerklike grafieke. So wat ons vandag het is nie minder as wat ons in 1990 gehad het nie, of die piek in 1900, of as ons teruggaan na waarna toe. So hulle kan nie meer klimaatsverwarming gebruik nie, nou moet hulle maar sê klimaatsverandering. Dis ongelooflik. Hier is Yahoo News en die Medicine Journal sê, ons moet nie wag tot die COVID-19 probleem verby is voordat ons die klimaatkrisis teiken nie.
Ons moet reg wees vir hierdie dinge. Ons moet wêreldwyd moet ons sorg dat hierdie klimaatsprobleem opgelos word. Want hierdie droogtes, hulle gaan nooit weg nie. Het julle geweet dat die Kaap 'n paar jaar gelede droogte gehad het? Dat daar waterbeperkings was tot daarna toe, weet julle dit? Ja, en toe is dit weer verby. Ongelukkig was dit nou klimaatsverandering, van niks reën na baie reën. So nou kom emergency lockdowns. President Biden het gesê, ons het 'n klimaatkrisis, ons is nou in die rooi sone. So nou moet ons saam met die klimaat ook 'n gesondheidskrisis hê. Want jy kan nou gediagnoseer word in die mediese wêreld met klimaatsiekte. Dis nie 'n grap nie, dis waar. Jy kan nou gediagnoseer word, jy ly aan klimaatsiekte. So ek stel voor julle neem deel aan hierdie speletjie en kry so baie verlof van die werk soos moontlik. Sê julle het 'n klimaatsprobleem. So die joernaal Nature sê dat die lockdowns was baie goed, want jy weet, dit beïnvloed jou persoonlike koolstofdioksied produksie. Het julle geweet, die Here het ons gemaak om koolstofdioksied uit te asem as ons suurstof inasem? Het jy geweet, hy het die plante gemaak sodat hulle koolstofdioksied opneem om voedsel te produseer? So wat ek uitasem, wil die plant graag opneem. Dit is 'n siklus. Ons noem dit die koolstofsiklus. Maar hulle wil nou 'n monitor op julle mond sit, en ek weet nie waar nog, om te monitor hoeveel koolstofdioksied julle produseer, en dan moet jy belasting betaal daarop. Is nie 'n grap nie, is die waarheid, dis wat hulle wil doen. En hulle moet jou hoeveelheid wat jy produseer moet ingeperk word, want jy dra by daartoe. Het jy geweet dat koeie nou moet maskers dra? In Europa, hulle dra nou maskers, nie vir koolstofdioksied nie, maar vir die stikstof wat hulle uitasem, want dit is ook 'n ding wat bydra tot klimaatsverandering. So die koeie is 'n probleem, die diere is 'n probleem. Dit moet gewysig word. Het julle geweet dat koolstofdioksied is in ekwilibrium met die oseane in terme van hoeveel opgeneem word deur die oseaan en hoeveel nie? En as daar baie is, dan floreer die alge, en as daar alge is, dan floreer die algevreters en die walvisse, en alles is baie gelukkig, en dat daar 'n dinamiese uitreiling tussen die twee is, maar nee, daai wetenskap gooi ons alles in die see, en ons konsentreer net op asemhaling. So binnekort, as dit wet word, dat jy ten minste 2 ure 'n dag nie mag asemhaal nie, moenie skrik nie. Hulle sal natuurlik sê, dit affekteer vir al die ou mense. Outdoor events banned in part of France. Goed, nou mag jy nie meer deelneem aan sportbyeenkomste nie, want dit is te warm. En dit is 'n klimaat-lockdown. This afternoon, the Secretary-General and Klaus Schwab, the founder of the World Economic Forum, will witness the signing of a memorandum of understanding on a strategic partnership between the UN and the World Economic Forum, which outlines areas of cooperation to deepen engagement between the two institutions and to jointly accelerate the implementation of the 2030 agenda. Okay, dis die volgende stap. So die Wêreld Ekonomiese Forum en die VN gaan nou 'n vennootskap aan. Ek weet nie of julle weet wat die definisie van fascisme is nie. Kan julle dit nog onthou van vorige lesings? Fascisme is industrie of ekonomie en staat in vennootskap vir gemeenskap. Dis fascisme. Dis die definisie daarvan. Dis 'n sosiale stelsel. Dit's 'n vorm van
nasionale sosialisme. Wanneer die industriewêreld en die ekonomiese wêreld in 'n vennootskap gaan met die regerings van die wêreld ter wille van die gemeenskap, dan het jy fascisme. Fascisme is die regeringsvorm wat die verkose regeringsvorm van die Jesuïte orde is. Die paus, soos julle weet, is 'n Jesuïet. So as julle fascisme dink, moet julle nie dink aan, jy weet, nazi's wat marcheer nie, of so, dit nie. Nee. Dit is 'n vennootskap. Die twee bly onafhanklik. So jy het die ekonomiese wêreld, jy het die regerings van die wêreld, en hulle gaan in gemeenskap of in vennootskap vir die gemeenskap. Dis nodig dat hulle in vennootskap gaan, anders te gaan julle nie oorleef nie. Hulle is die helde, hulle gaan jou red. Jy gaan niks besit nie en jy gaan gelukkig wees, want gelukkig is hierdie twee bymekaar om jou te help. Dis fascisme. Nou kommunisme werk nie so nie, daar is nie vennootskap nie. Kommunisme, die regering beheer alles. Die regering beheer die ekonomie, die regering beheer alles. Nie hierdie stelsel nie, dis 'n vennootskap. Met ander woorde, wat gebeur in die wêreld, is die wêreld keer terug na die ou feudale stelsel. In die ou feudale stelsel het jy die adel gehad. Die adel het alles besit. Die adel was die kern van die regering. In Engeland praat hulle nog steeds van the House of Lords. Ja. So die aristokrasie was die mense wat alles besit het, al die grond, alles het aan hulle besit. In die feudale stelsel het die mense wat in daai gebied geleef het, hulle lewe van die adel verkry. So die behuising, jy het 'n plekkie gekry, daar's jy, daar woon jy kan jou groentetjies plant, maar jy is onderdanig aan daai graaf, aan daai adeldom. En die regering was onder die vaandel van die kerk. So die kerk het die swaard van die gees gehad, en die swaard van die gees was hoër as die swaard van die staat, en die swaard van die staat was daar om die volke te beheer. So jou hele afhanklikheid was 'n afhanklikheid van die adel. Dit was baie erg, en daar was baie armoede. En as jy daai ou stelsels bestudeer, dis onrein wat daar gebeur het. Het julle al gehoor van, kom ons vergeet dit maar, of miskien vergeet dit nie. Die adelpenny, het julle al van hom gehoor? Die adelpenny. Nou in die ou kastele was daar mos altyd so 'n plek waar dit so uitgebou is, nee. Nou dis waar die adel, as hulle nou klaar geëet het, hulle besigheid gedoen het. Vandag het ons toilette. En daai het jy daar in daai dingetjie gestaan en dit het maar daar afgeval. Nou as jy baie arm was, dan het jy daar onder gaan staan. En top, dan val dit op jou kop. Dan was jy volgens wet geregtig om te klop aan die deur en te sê, kyk, hier's 'n klomp bolie op my kop. Dan moes hy vir jou betaal daarvoor. Dit was die adel geldeenheid wat hy dan vir jou gegee het. Maar jy was so afhanklik dat as jy so arm was, dan moes jy self die nonsens vat van die adel om te kan oorleef. Dit was die feudale stelsel. Daai stelsel het verdwyn. Oor die jare het jy die opstand van die algemene massas gehad. En in Martin Luther se tyd was daar 'n mega opstand wat toe onderdruk is. En baie mense is dood, maar daai stelsel het toe verdwyn. Daai selfde stelsel word nou weer ingestel op 'n ander vlak. Die adel word vervang deur die korporasie. So die industriële korporasies van die wêreld is die nuwe adel. Daai adel is onderhewig aan die kerk. Was al die groot ekonomiese rolspelers by die Vatikaan, ja of nee? Het hulle 'n ooreenkoms geteken?
Ja. So hulle is die nuwe adel. So 'n groot maatskappy, wat dit ook al is, 'n brandstofmaatskappy, voorsien vir sy werkers alles wat hulle nodig het. Luise, hulle dit, hulle dat, hulle werk vir die maatskappy. Hulle is basies gebind aan die maatskappy, soos in die ou dae was jy gebind aan die adel in jou spesifieke distrik. En dis hoe dit werk. En hulle is in vennootskap met die regering. Met ander woorde, die feudale stelsel is in 'n nuwe vorm nou weer gestig. Is julle met my? And I have to say, when I mention now names like Mrs. Merkel, even Vladimir Putin and so on, they all have been young global leaders of the World Economic Forum. Mm-hmm. But what we are very proud of now is the young generation, like Prime Minister Trudeau, President of Argentina and so on, so that we penetrate the cabinets. So yesterday I was at a reception for Prime Minister Trudeau, and I know that half of this cabinet, or even more half of this cabinet, are actually young global leaders of the World Economic Forum. And that's true in Argentina too. Wow. Yeah. Sorry. That's true in Argentina as well. It's true in Argentina, and it's true in France now. Mm-hmm. I'm with the president, who is a young global leader, but what is important for... Goed, is maar net om te wys dat die regerings van die wêreld en die ekonomiese wêreld is een. Soos hy sê, Trudeau en sy hele kabinet, of ten minste meer as helfte van die kabinet, is deel van hierdie nuwe pakket. En of hy nou praat van Frankryk, selfs Rusland, hy noem Putin in sy gesprek. Hulle is almal deel van dieselfde organisasie en almal het 'n konkordaat met die Vatikaan. Mr. President, what is your message to the senators at your trial this week? Mr. President, your trial now being underway. Why is it better to be here in Davos than in Washington, D.C.? Well, we're here meeting with world leaders, the biggest, most important people in the world, and we're bringing back tremendous business in the United States, and they're all here to see. I'll be making a speech, and then we'll be leaving shortly. But I think it's very important. The other's just a hoax. It's the witch hunt that's been going on for years, and frankly, it's disgraceful. But we look forward to being here. Klaus has done a fantastic job. And again, we're meeting with the biggest companies in the world, the biggest businesses in the world, and world leaders, all for the benefit of the United States. We look forward to the meetings. Why not have witnesses this Is there a right on climate change, Mr. President? Well, I'm a big believer in the environment. The environment to me is very important. Thank you. Goed, so selfs Donald Trump sê, hy is in vennootskap met Klaus Schwab. So of hy weer die volgende president word of nie, is nie ter sake nie, die stelsel is in plek. Maak nie saak wie kom nie. Omgewingsake bly belangrik. So ons gaan die ekonomiese model hê, wat hulle voorstel, en ons gaan die klimaatsituasie hê, net soos wat hulle gesê het. Niks gaan verander nie, al kom daar 'n ander regeringsstelsel. En dit is belangrik om te weet. Ramaphosa, as ons maar na Suid-Afrika toe gaan spring, hulle het 'n konkordaat met die Verenigde Nasies, dat hulle sal onderdanig wees aan die internasionale besluite wat daar geneem word. So die hele wêreld is verknoop in hierdie ooreenkomste. En niemand is meer onafhanklik nie. Nou die Bybel sê, die konings van die wêreld gee hulle mag aan die dier. So hierdie dinge moet in plek wees. En hier vir die eerste keer in die geskiedenis het ons al hierdie moontlikhede. Build back better. To build back better or whatever. Build back better. Global pandemic. Build back from this global pandemic. Building back better. To build back better. Building back better. To build better. And build it back better. Build back better. To build it back better. Build back better. It's about building this country back. It's about building this country back. Building back better. Build back better. Building back better. Some would say to build back better.
better. Some would say to really have a great reset. To really have a great reset. Net om vir hulle te wys, hulle praat almal dieselfde taal. Maak nie saak of jy nou met die prins van Engeland praat, of met daai man wat ons nou net gesien het. Daar's baie mense wat hom spot oor sy aksent. Ek is ook 'n Duitser. Ek kan ook praat soos hy as ek wil, maar ek sal nie. Maar die interessante ding is, dat die stelsel wat hulle aan mekaar sit, is fascisme. En dis wat die nazi-stelsel was. Is presies dieselfde. Natuurlik sal hulle nie erken dat dit is nie, maar dis presies wat dit is. So, hulle maak grappies daaroor en hulle sê, nie build back better, nie plug back better. En mens kan nie die logika verstaan nie. Daar's 'n oliekrisis en hy maak die oliepyplyne toe. Want dis 'n klimaatsverandering. Maar die grafiek is nog presies dieselfde. Die klimaatsverandering is net in modelle, maar nie in die werklikheid nie. So what is Europe doing to stave off the crisis? It is slashing energy consumption. Germany has switched off streetlights. France has banned illuminated billboards. Italy has extended the life of coal power plants. Spain has limited air conditioning at airports. Germany is undertaking a raft of measures. They include a ban on heating private swimming pools, a ban on heating at some public buildings, lowering the minimum office temperature to 19 degrees Celsius, and switching off most streetlights. Same story in France. In Italy, where elections are due in September, the authorities are treading carefully. Their energy savings plan includes steps like extending the life of coal plants, temporarily halting work at factories, and shortening heating hours at workplaces. In Spain, which is not as dependent on Russian energy supplies, the reserves are being safeguarded in case the war spills over. These 4 countries are not alone. They're joined by several others in reducing energy consumption, like Switzerland, Finland, Sweden, Denmark, the Netherlands, Austria, and Greece. Julle het gedink hierdie probleem is net in Suid-Afrika, né? Hoeveel biljoene het Suid-Afrika gekry om die stelsel te verander? Gaan dit vinnig verander? Nee, want daar is 'n plan. Daar is 'n georgestreerde plan. So met ander woorde, ons moet hierdie chaos hê in die wêreld. Die Bybel sê die chaos gaan daar wees, maar die Bybel sê nie hoekom die chaos daar gaan wees nie. Hy sê net dit gaan daar wees. En ons kan die chaos sien. As ons nou gaan na Openbaring 18, dan lees ons in Openbaring 18 dat die handelaars van die wêreld gaan verslaaf wees wanneer Babylon val. Hoekom? Want hulle is verstrengel in die Babyloniese sisteem. En wie het daai Babyloniese sisteem opgestel? Die leiers van die Babyloniese sisteem. Met ander woorde, hulle het almal 'n konkordaat met die pausdom. Die tweede ding wat in die wêreld moet gebeur, is die morele verval, soos voorspel in die profeseë, universeel teenwoordig wees. En uit daai morele verval moet daar uiteindelik 'n nuwe stelsel kom wat die eerste dier eerbiedig. So kom ons kyk 'n bietjie daarna. So nou word jy $1000 gestraf as jy speelgoed skei op grond van geslag. Jy mag nie 'n karretjie en 'n poppie skei nie. Jy mag nie sê dis vir meisies en dis vir seuns nie. Het julle geweet dat julle nou etlike jare moet wag om te weet of julle 'n seentjie of 'n dogtertjie het? Want julle moet wag tot die dogtertjie vir jou sê, hey, ek is eintlik 'n seentjie. En jy mag nie meer pink of blou vat vir die geleentheid, nie? Jy moet wag tot jy bepaal het wat dit is.
So die koningsgesin het gesê, hulle gaan nou eers wag om vir ons te sê wat die volgende kind is. So dis hoe absurd die wêreld begin word. Maar daar's 'n doel daarmee. Gay polymorphous throuple. Julle al zoiets gehoor? So dit is meer as een pa, waarvan die een nie weet of hy 'n meisie of 'n seentjie of wat ook al is nie, en die ander een nog minder. En uiteindelik het jy hierdie goed wat alles wetties word. Dit is regverdig of geregverdig om 'n baba dood te maak, al is hy al gebore. Want jy kan bepaal dat jy die kind nie wil hê na geboorte, en dan geld dit nog as 'n wettige abortus. En dit is wat mense, wat halfdenkend is, tot die punt bring waar hulle sê, so ver en nie verder nie. Ek noem dit die pendulum swai ideologie. En die Satan is 'n meester daarmee. Hy laat die pendulum swai, sodat dit so belaglik word, dat die mensdom sê, nee. Dan los hy daai pendulum en hy swaai na die ander kant toe. But the other important financial question is if the birthing parent is able to travel and if they work for the right company and are seeking an abortion, more individuals we're seeing are going to need to rely on their employer, right, for that financial support to carry that out. Now, for example, Dick's Sporting Goods is now telling us they're promising $4,000 for any employee or family member on their insurance plan to access an abortion. And there's a long list of companies that are doing the same thing. You've got Levi's and Starbucks, Yelp, JP Morgan, and many others. But the point here is, Katie, is that these benefits are provided because these companies are willing to do it, not just because of their philosophy as a corporation, but because it makes financial sense for them. The real challenge is going to be for the smaller companies that can't afford to do this, and for the employees of those companies that are unable to get access that way. And so there's going to be a tale of two worlds. If you work for a Fortune 500 company in America today, you very well may get this type of health care as a benefit. Smaller companies may not. I believe that eliminating the right of women to make decisions about when and whether to have children would have very damaging effects on the economy and would set women back decades. Goed. Ek moes ook op my ouderdom gewoond raak aan die terminologie, birthing parent. Julle weet wat 'n birthing parent is, né? Die een wat geboorte gee, maar jy mag nie sê is 'n vrou nie. Want dit kan 'n man wees wat die birthing parent is. So deesdae mag jy ook nie die woord vrou gebruik nie. So ek weet nie hoe hulle wil veg vir vroueregte as daar nie meer so 'n ding is soos 'n vrou nie. En ons het nou die dag 'n vrouedag gehad. Dis hoogs diskriminerend teenoor ons mans. Het julle geweet? Dis hoe die wêreld word. En die morele situasie in die wêreld gaan wees soos in die dae van Lot. En as jy dit alles sien in die wêreld, en jy sien wetgewing wat inkom, dat sulke dinge verskans word onder wetgewing, en dat al die megamaatskappye op dieselfde bladsy is. Almal op dieselfde, iemand wat die touwtjies trek in die agtergrond. Etniese konflik moet algemeen wees. Ek wil nie eens daaroor praat nie, want ek woon in 'n land waar dit legio is. Maar as ons kyk na Black Lives Matter, protests trashed America's cities. Dis nie net in Suid-Afrika waar ons etniese probleme het nie. Dis wêreldwyd. As 'n mens net kyk na die wêreldstatistieke, etniese konflik, dan sien ons dat etniese konflik in bykans al die lande in die wêreld voorkom. Dit is in die Balkane, dit is in Rwanda, in Tsjechië, in Irak, Indonesië, Sri Lanka, Indië, Darfur, Israel, in die Wesbank, Gaza. Maak nie saak waar jy gaan nie, daar is etniese konflik. Is een van die tekens van die tye. Etnos teen etnos. Is dit daar in die wêreld? Ja. Wat laat 'n mens styg bo etniese konflik? As jy die Bybel verstaan.
As jy verstaan dat Christus het gesterf vir almal, vir elke volk en stam en taal en nasie. Dit is die enigste ding wat mens laat uitstyg oor hierdie denkwyse. En jy word gebore daarmee, jou samelewing impregneer jou verstand met hierdie dinge. En jy moet dit transcendenseer. Politiese, profetiese prentjie moet in plek wees. So ons het die omgewingssituasies in die wêreld, wat nie nou net 'n probleem van Australië is nie, of net 'n probleem van China is nie, of net 'n probleem van Japan is nie. Dis nou 'n wêreldprobleem. Die hele wêreld moet betrokke wees by die klimaatsituasie en die verandering. Dis 'n wêreldprobleem. Etniese probleme is 'n wêreldprobleem. Dit moet op 'n globale vlak aangespreek word. Anders gaan dit nie weggaan nie. Wat betref die ander dinge in die wêreld, die morele verval, is 'n wêreldsituasie. Alles waaroor ons nou gesels, is nie meer lokaal nie, dit is wêreldwyd. Met ander woorde, dit is nie meer 'n tipe nie, dit is 'n antitipe. So wanneer ons kyk na die politiese prentjie, hoe dit vervul moet word, dan hoef ons dit te lees in die Bybel. Wat gaan gebeur? Wat sê die Bybel? En ek het een van sy koppe gesien, of dit dodelik gewond was, en die dodelike wond is genees. En die hele wêreld het verwonderd agter die dier aangegaan. Nou die woord verwonderd daar, ons gaan dit net nou 'n bietjie bespreek, beteken op dieselfde denkvlak te kom. Jy begin redeneer soos wat hy redeneer. Jy bewonder sy redenasie. So die hele wêreld gaan agter hierdie dier aan wat 'n dodelike wond gehad het en genees is. En dan kom daar hierdie ander dier en hy oefen al die mag uit van die eerste dier en hy doen groot tekens en hy laat vuur uit die hemel neerdal om die mense te verlei wat op aarde is. En hy verlei die bewoners deur die tekens wat hy doen. Nou ons gaan kyk vanoggend na die video's waar daai groot predikers praat met die menigtes en hoe die hande opgaan en hoe hulle bid en hoe hulle sê ons moet die land terugvat, ons moet die regeringsstelsels terugvat, ons moet hierdie dinge regmaak en miskien is dit 'n goeie ding wat hulle sê, maar dit is tekens van die einde, want daar is 'n gif betrokke. So een van hierdie koppe en hierdie woord verwonderd beteken letterlik admireer, om te bewonder, admire, om te bewonder. En die segsman wat so in wit gekleed is, wat so mooi praat oor die noodsaaklikheid van klimaatswetgewing en wat sulke encyclicals skryf daaroor. Die man is reg, die wêreld moet na hom luister en so gaan dit aan. En een van die 7 engele met die 7 skale het gekom en gespreek en gesê, kom hierheen, ek sal jou die toon op die oordeel van die groot hoer, wat op die baie het dronk geword van die wyn van 'n hoerdery. In Openbaring 13, een van die koppe was gewond, maar die gewond is genees. Dit moet profeties in plek wees, terwyl al hierdie ander dinge universeel gebeur. En is dit so of is dit nie so nie? Ja, dit is. Jy kan maar net kyk na die wêreldleiers, of dit nou Donald Trump is, of dit Putin is, of dit Macron is, of dit Merkel was, of die nuwe ou wat nou daar is, of dit Joe Biden is, almal gaan na die paus toe. Almal. En of dit die maatskappye is, soos Tim Cook, die CEO van Apple, of Mark Zuckerberg, of Kevin Systrom, die CEO van Instagram, die industriële wêreld, die media wêreld, die politieke wêreld, almal gaan na Rome. En dis nie net 'n geselsie nie. Dis nie 'n selfie saam met die paus nie. Daar is dokumente wat geteken word, ooreenkomste wat geteken word. Of die godsdienstige leiers, Kenneth Copeland, Panti Philippus Musa, President of the Lutheran Society,
Rick Warren, maak nie saak wie dit is nie. Hulle moet 'n draai gaan gooi by die paus. Of Elon Musk. Hoekom gaan hulle almal so toe? Wat is die rol wat hulle speel? Dis die nuwe adel. Dis die nuwe adel van die nuwe feudale stelsel. En almal kry hulle instruksies van hierdie sentrale punt. So die godsdienstige profetiese prentjie moet in plek wees. En soos die paus gesê het, dit is God se plan om die hele mensdom te verenig. Waar lees julle dit in die Bybel? Terloops, wie die nasies geskei? God het hulle geskei. En hy sê vir ons, luister, julle moet asseblief nou almal wat ek geskei het, weer by mekaar kry en dan sal ek kom. Sê hy dit in die Bybel? Nee, hy sê dit nie. Hy sê, gaan na hulle, elke volk en stam en nasie, en vertel vir hulle van die evangelie. En in elke volk en stam en nasie, sal mense die evangelie aanvaar, en hulle gaan broers en susters in Christus word. Dis hoe dit werk. En die koninkryk van God is soos gis, wat 'n vrou weggesteek het in 'n klomp deeg. Het julle al ooit daaraan gedink, hoekom dit sê, dis 'n klomp gis wat 'n vrou weggesteek het in 'n klomp deeg? In die eerste plek, hoekom moet dit net 'n vrou wees? Mans bak ook brood, ek bak brood. Dis diskriminasie teen my geslag. Wat is 'n vrou in die Bybel? Is 'n kerk. Nou gis in die Bybel kan 'n negatiewe konnotasie hê, maar dit kan 'n positiewe konnotasie hê. En die Here gebruik dit in albei gevalle. Hy sê, pas op vir die suurdeeg vir die gis van die Fariseërs. Maar hy sê die koninkryk van God is soos suurdeeg wat 'n vrou weggesteek het in 'n hoop deeg. Nou die deeg is die brood van die lewe. Dit is 'n simbool van Christus, is dit nie so nie? En die evangelie is weggesteek vir die wat verlore gaan, sê die Bybel. So is dit doelbewus dat God iets wegsteek sodat mense verlore kan gaan? Nee, maar dit is die aard van die evangelie. Jy moet dit soek soos 'n skat wat verborge is. Waar kry ek daardie skat? In 'n veld. En dan moet ek daai veld koop. En wat gaan die veld my kos? Alles wat ek het. Die veld is die Bybel. En dan moet ek soek. En as ek dit gekry het, dan moet ek alles verkoop. Om dit te kry, maar is verniet. Dis die evangelie. En dis verborge vir baie mense. En as jy die Bybel so letterlik lees, dan gaan baie dinge verlore. My skoonma het altyd gesê, julle met julle godsdienstige geloof is die onregverdigste boek in die wêreld. Daai Jesus, wat vir die ou wat laaste inkom, 2 sekondes voor eindtyd, gee hy dieselfde salaris as die een wat heeltyd gewerk het. Wat 'n reggeregtigheid is dit? Sy was 'n professor. Ek moes met haar argumenteer oor die saak. Toe sê ek vir haar, ja, maar wat as jy nou in die simboliek miskyk? Wat as daai besoldiging wat jy kry, die ewige lewe is? Dis die loon wat jy betaal word, die ewige lewe. Wat 'n fraksie van die ewige lewe wil jy hê? 'n kwart? 'n tiende? As jy aan die einde net 'n bietjie betaal word? Is dit dan regverdig vir jou? Of as jy die ewige lewe kry, moet jy alles kry? Dan moet jy mos dieselfde kry as die ou wat lank gewerk het. So die mense dink nie logies nie. Hy soek vir Christen eenheid. En hy sê, hulle gaan nou die fees vier
van die 25ste gedenk van Johannes, Paulus die tweede, se geskrif oor Christeneenheid. Ons gaan dit nou kry. Eenheid in wat? Eenheid in waarheid? Nee. Nie eenheid in waarheid nie. So bless all those who will enter into this water and use it. Protect them in their daily journey to you and in their service to others and the care of all creation. Father, by the sign of the Holy Sprinkling, the remembrance of our rebirth from water of the Spirit, as we await new heavens and new earth. Julle weet waar dit plaasgevind het nou. Nou net. Hoekom het die paus Kanada toe gegaan? Want duisende klein kindertjies is gemolesteer deur die stelsel. Hy het om verskoning gaan vra. Gelukkig het hy daarom daai rivier geseën. As dit nie daarvoor was nie, was dit nie eens meer die moeite werd om Kanada toe te gaan nie, want nou kan julle na daai rivier toe gaan. Ek wil nie spot nie, maar is dit eenheid in waarheid? Nee, wat is waarheid? Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Glo hierdie mense in Christus? Nee, net so min soos die Sangoma. Net so min. So, hier is 'n probleem. Eenheid in alles behalve rezar a Dios siguiendo a Jesús, nos unimos como hermanos, nos unimos con los que rezan, hermanos, siguiendo otras culturas, otras tradiciones y otras creencias. Somos hermanos que oramos. La fraternidad nos lleva a abrirnos al Padre de todos y a ver en el otro un hermano, una hermana, para compartir la vida, para sostenerse mutuamente, para amar, para conocer. Para amar, para conocer. La Iglesia valora la acción de Dios en las demás religiones, que para nosotros cristianos la fuente de la fraternidad humana y de la fraternidad humana está en el Evangelio de Jesucristo. Los creyentes debemos volver a nuestras fuentes, y concentrarnos en lo que es esencial, en nuestra fe, la adoración a Dios, y el amor al prójimo. Recemos para que el Señor nos dé la gracia de vivir en plena fraternidad con los hermanos y hermanas de otras religiones, no andar peleando, y rezando unos por otros, abriéndonos a todos. Daar's die eenheid. Die eenheid van die godsdienst.
what underpins a world order is always the financial system. And what we're seeing in the world today, I think, is we are on the brink of a dramatic change where we are about to, and I'll say this boldly, we're about to abandon the traditional system of money and accounting and introduce a new one. And the new accounting is what we call blockchain. It means digital. It means having a almost perfect record of every single transaction that happens in the economy, which will give us far greater clarity over what's going on. It also raises huge dangers in terms of the balance of power between states and citizens. In my opinion, we're going to need a digital constitution of human rights if we're going to have digital money. But also, this new money will be sovereign in nature. Most people think that digital money is crypto and private, but what I see are superpowers introducing digital currency. The Chinese were the first. The US is on the brink, I think, of moving in the same direction. The Europeans have committed to that as well. And the question is, will that new system of digital money and digital accounting accommodate the competing needs of the citizens of all these locations so that every human being has a chance to have a better life? Because that's the only measure of whether a world order really serves. So now is the time to think through, how will we solve this? And that will be part of the answer of what will the new order work like. Very soon people will walk around with biometric sensors on or even inside their bodies, and will allow Google or Facebook or the Chinese government or whoever to constantly monitor what's happening inside my body. The whole idea that humans have, they have this soul or spirit and they have free will and nobody knows what's happening inside me. So whatever I choose, whether in the election or whether in the supermarket, this is my free will, that's over. We have the technology to hack human beings on a massive scale. New surveillance technologies that are now deployed just to deal with this coronavirus outbreak. When it's over, some governments may say, yes, but there is a second wave of corona coming, so we have to be prepared. And there is Ebola, and there is also regular flu. Why not protect people against that too with this new surveillance system? So the tendency would be to prolong it indefinitely. Also, it's the moment when surveillance goes really under the skin. Governments are now not just interested in where we go and who we meet, but even in what's happening inside our bodies. So die meganisme om te beheer wat jy koop en verkoop, is dit in plek? Okay. Is the European Union on its way to becoming a surveillance society like China? The European Digital Identity. This cheery introduction to the EU's upcoming digital identity program tells citizens that it will make their lives easier while keeping them safer online. It's already under attack in the European Parliament as something that would be ripe for government abuse. One of its chief critics, European Parliament member Christian Turres, was born in communist Romania and has long been warning of the EU's so-called Chinification. Clearly, we are witnessing right now the Chinification of Europe, because we see what is happening in China right now with the social credit score, where the government is monitoring and surveilling all the people from the beginning to end. This is what makes the difference between a tyranny and democracy. When you know everything about what your government does, that's democracy. When the government knows everything about you, that is tyranny. Billionaire globalist corporations will own everything: homes, factories, farms, cars, furniture. And everyday citizens will rent what they need, if their social credit score allows. The plan of the Great Reset is that you will die with nothing. To pull off this evil plan, Klaus Schwab's World Economic Forum will need to take more than just material possessions from Australians. Senators in this very chamber today who support the Great Reset threaten our privacy, freedom and dignity. Yes, they're in this Senate chamber. Very soon, government will tell our farmers what they can grow and punish Australian consumers if they buy the wrong things. This has already started.
with frightening reforms scheduled for Australian agriculture. The dream of micromanaging individual carbon emissions hinges on the soon-to-be-passed so-called Trusted Digital Identity Bill. It is only through the relentless digital stalking of citizens that the Liberal Nationals government can micromanage purchasing choices. Australian banks have already shown a keen interest in the Trusted Digital Identity Bill, saying it will, quote, allow them to create a rich view of their customers. These are the same banks that already list climate risk as a means to deny loans. Met ander woorde, hy sê presies wat ek net nou gesê het. Die korporasies word die nuwe adel en hierdie stelsel is in plek. Nou wanneer wil hulle dit in plek hê? Die dokumente in die VSA is geteken nou net deur Joe Biden, so dis klaar, in plek. Die stelsel kan in plek wees binne die volgende paar maande. Dan is dit wêreldwyd 'n realiteit. Big business gets its wings as leaders from major US companies partner with Pope Francis. Ek hoef nie eens daaroor te praat nie. Hulle was almal daar, hulle het hulle bevele gekry, hy het vir hulle gesê wat hulle moet doen. En wat is sy gesindheid? Hy sê nee, is reg. Kyk maar wat die ander mense doen. Luister maar af wat hulle sê. Is reg. Dis hulle gesindheid. Geen privaatheid nie. Geen onafhanklike denke gaan toegelaat word. Nou in die ou dae, as jy gaan terug na die tyd van Herodes. Herodes het die grootste geheime polisie gehad in die geskiedenis van daai antieke wêreld. Hy het geweet wat elke enkele mens doen en dink. Hy het hulle laat arresteer as tot hulle dood was agter perde aan. Dis hoe hulle was in die verlede. Hoe die Nazis dit gedoen, net die Gestapo. Hulle het presies geweet wat jy dink, wat jy sê, waar jy is, en as jy iets verkeerd gesê het, dan het hulle jou kom haal in die middel van die nag. Wat het die KGB gedoen? Hulle het dieselfde gedoen, hulle was baie effektief. Sonder hierdie tegnologie. Hoe gaan hulle wees met die tegnologie? Daar is niemand wat kan ontsnap nie. Weet jy wat, dit maak my bly. Maar dit sê vir my, ons is naby die einde. En ek is bly as dit gaan gebeur. Laat dit kom, ek wil huis toe gaan. En die lig van die lamp sal nooit meer in jou skyn nie, en die stem van die bruidegom en die bruid sal nooit weer in jou gehoor word nie, want jou handelaars was die grootes van die aarde, want deur jou towery is al die nasies verlei. En die bloed van die profete en die heiliges is in haar gevind, en van almal wat op aarde gedood is. Hierdie towery is farmakia. Farmakia. En dis presies hoe hulle die wêreld beheer. Die waarheid en die leuen loop langs mekaar. Want die Satan is die aap van God. Hy aap alles na. Het die waarheid 'n gesondheidsboodskap? Het hy 'n regterarm? Sal die vyand ook een hê? Goed, nou wat as jy dit so verstrengel met goed en kwaad, dat jy later die verskil nie meer kan sien nie? Daar's baie omtrent die mediese wêreld waaroor ons bly kan wees, en wat baie mense se lewens red. Ek wil nie weet hoe dit sou wees in die wêreld sonder 'n chirurg wat jou kan help as jy 'n probleem het nie, of as jy jou arm gebreek het, of in 'n ongeluk was nie. Daar's honderde goed wat hulle doen, wat hulle jou mee kan help. Maar dis net so waar, dat die farmakia wat hulle vir jou gee, nog meer dodelik is as ander goed wat hulle vir jou kon gee. So die waarheid word verstrengel met die leuen, want Satan weet, hy kan jou nie met uitsluitlik leuen oorrompel nie. Hy moet altyd die leuen meng met die waarheid. Dis soos 'n parasiet op 'n hond se rug. En dis hoe hy werk. COP26 did not go far enough. It's time to take the Pope's approach on climate change. Dis tyd, 2015 het hy uitgekom met sy encyclical,
En dit is nou tyd. Die katholieke kerk het by die regte punt begin as dit kom by die sosio-politiese orde. Die wêreld het dit nie gevolg nie. Hulle sê, ja, ons stem saam met die klimaatsverandering, maar jou stelsel wil ons nog nie toepas nie. Nou is hulle reg vir die stelsel toepas. Wat sê hulle verder? Rome is die een wat ons gaan sê, hoe ons hierdie klimaatsverandering moet hanteer. En ons moet ons stelsel baseer op daai geskrif van Francis, naamlik Laudato Si. En derhalwe moet Sondag 'n realiteit wees. Sondag is 'n dag vir gebed. Nie vir inkopies nie, sê die Poolse staat. Wanneer is dit? Dis nou, 27 Augustus 2022. Hulle het dit van tevore ook gesê. Maar nou begin die hele wêreld dit sê. Nou begin dit meer en meer. Churches Together, Up Prof 21, oor godsdiens, oor toewyding, oor te praat, oor klimaatsondag. Ons moet dit invoer. Dit is die oplossing vir die probleem. Francis, a Pope who saves the creation. Ons gaan na 'n ekologiese ramp toe. Het is interessant dat toe die velde in Job se tyd weggespoel is, toe was dit nie klimaatsverandering nie, né? So Lukas 21 vers 28, en as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef julle hoofde op, omdat julle verlossing naby is. So my vraag vanaand aan julle is die omgewingsaspekte waaroor die Bybel praat in Matteus 24 in plek universeel, ja of nee? Is die probleem nou kampsdag so groot, dat 'n staat op sy eie dit nie kan hanteer nie, maar dat alle wêreld wees en saamwerk om die probleem te trotseer, ja of nee? Het hulle dit reg gekry? Ja. So as iemand in Rusland hoes, dan betaal julle R1000 meer vir 'n tank. Is dit so? Dis hoe dit werk, ja. So die omgewingssake is in plek. Is die morele verval wêreldwyd so erg dat dit is soos in die dae van Lot? Is die geweld so erg dat dit is soos in die dae van Noag? Ja. Is die politieke stelsel so geïntegreer saam met die pausdom dat hulle self nie meer kan ontkoppel nie, ja of nee? Is die kerke betrokke deur die ekumene en deur die omgewingssake en al die dinge, is hulle betrokke en sê dieselfde ding en sing dieselfde deuntjie, ja of nee? Ja. Is die meganisme om dit toe te pas wat die Bybel van praat, Sondag wetgewing, verskans in wetgewing, en as jy daarteen praat, kan jy nie koop en verkoop nie. Is dit in plek? Waarvoor wag ons dan? Die laaste gebeurtenisse, lig julle koppe op en wees verheug, want die einde is naby. Nou, ek is nie 'n doemprofeet nie, ek lees maar net wat die Bybel sê. En dan vat ek wat gebeur in die wêreld en ek sê, maar kyk hier. Weet julle, dis die enigste boek, hierdie ene, wat die vermetelheid het, as ek dit so mag stel, om te sê, sien, ek sê julle voor die tyd, sodat wanneer dit gebeur, julle mag glo. Sê die Koran dit? Nee. Sê die Sancta Ravita dit? Nee. Hierdie is die enigste boek wat dit waag om dit te sê. En wanneer dit gebeur, dan staan mense verstom of hulle verwerp dit. En skryf dit af as 'n mite. Die Bybel is nie 'n mite nie. Die Bybel is die waarheid. En is tyd dat ons as 'n volkie wakker word en hierdie finale boodskap na die wêreld toe vat. Want die keuse is nou nie meer tussen die nominasies nie. Die keuse is nie, gaan ek daar wees of hier wees of daar wees nie. Die keuse is tussen twee ideologieë. Dis of die ideologie van die Bybel, of is die ideologie van die wêreld. Dit is 'n botsing van belange in terme van wie regeer. En 'n regering
is gebaseer op 'n wetstelsel. Sonder 'n wetstelsel het jy nie 'n regering nie. God se regering is gebaseer op 'n wetstelsel. Die wêreld se regering is gebaseer op 'n wetstelsel. God sê, as jy nie luister na my wetstelsel nie, maak ek jou dood. Sê hy dit, ja of nee? Die loon van die sonde is die dood. Die ander ene sê, die loon van my wetstelsel, as jy nie luister nie, is die dood. Ek gaan eers probeer om jou te dwing. Dwang is nooit van God nie. Nooit. Enige vorm van dwang is nie van God nie. God sê nie, as jy nie na my luister nie, gaan ek jou dwing nie. Nee, ek gaan jou na my toe trek. En as jy 'n besluit gemaak het, jy wil nie, dan gaan ek jou besluit eerbiedig. Dis regverdig. Maar nie die duiwel nie. Hy gaan jou dwing. Ek gee nie om of jy oortuig is nie. Ek gee nie om nie, solank jy dit doen. Vat die merkteken op jou hand, is ek tevrede. God is nie tevrede daarmee nie. Hy sê, sy teken op jou voorhoof, in jou voorhoof en jou hand. Hy wil alles sê. Die duiwel is tevrede met blinde gehoorsaamheid. Die keuse is 2 ideologieë. Waar staan ons? En dan vra vir jouself die vraag, wat 'n kerk op hierdie aarde staan vir die regeringsstelsel van die Bybel? Wat 'n kerk? En dan vra jouself die vraag, wat 'n kerk het 'n wêreldwye uitreik? Wat 'n kerk verkondig die 3 engel boodskap? Wat 'n kerk het die gawe van profesie? Wat 'n kerk ontstaan profeties op die regte tyd? En as eindig waar ek geëindig het. Ek is 'n 7de dag Adventis. En dis nie omdat die 7de dag Adventiste sulke wonderlike mense is nie. Ek is 'n 7de dag Adventis want ek het nie 'n keuse nie. Glo my, as ek 'n keuse gehad het, het ek vir my drafskoene gekoop en ek was nou aan die ander kant van die wêreld. Ek het nie 'n keuse nie. Hoekom nie? Want dit is Bybels. En as jy my verkeerd kan bewys, dan sal ek so dankbaar wees.